heks gevang. Ja, koning Rose droom. Rose trans heksie. Ai, heksie. Ai, o, jammer. Ek is a bekie die my kruis u hoogskuit. Jy maak my skaam blommie. Maar jy moet dink voor jy praat, heksie. Maar jy sê jy het haar gevang. Sy is besig om groot verwoesting te saai hier onder ons allemaal in Blommeland. Verwoesting gesaai? Wat se type blommiekie kom op as mens verwoesting saai? Ai, heksie, jy daarom wat bitterdom. Ai, o blommie, jy maak my skaam voor sy ma se hare. Wow. Wat het jy met die geel heks gedoen? Ek het haar getoer, u hoogmoed. Ai, heksie, jy is te stupid om te toer. En het jy Griet, jou perd, ook getoer, Lavinia? Nee, Griet is besig in droogheid. Sy skryf 'n sprookie. Nou maar, hoe het jy haar getoer? Ek het al getoer met my stokkie in majeskuit. Ek het die geel heks tot binne in my lille titeltitbis. Televisie ingetoer. Sy is nou daar vasgevang. Wat jy abkeletie toek praat jy nou voor die koning? Ek weet waarvan ek praat, Blommie. Die geel hekse naam is nou Felicia Mabuza Sato. En sy is in haar eie koninkryk. Sy sal ons nooit weer in Blommeland pla nie. Is dit waar? Natuurlijk nie, die majesteit. Ou heksie het weet dat hem al haar kop verloor. Misschien het sy die verkeerde kruie vanmorgen oor haar pap gestrooi. Verskoon my blommie, ek weet nie baie van groot woorde nie, maar kan ek ietsie vir jou sê? Ja, ouwe heksie. Ek wil nou nie snaaks wees nie, maar as jy nog een keer iets afbrekends oor my sê voor die koning, of enige iets dergeliks met jou dwergbekkie in my richting wabbel, dan vat ek my ou besempie blom en ek druk hom so hoog in jou kabouter holliekie op dat jy vir die rest van jou lewe op jou twinkie strippel. Het ons mekaar nou hoor. En diezelfde geld vir jou koning Rose Doos. Het is tyd dat jy een bietjie aandag gee aan jou persoonlike lewe en vrou vat en hou op worry oor my. Ons allemaal worry oor jou. Oh, please. Het julle my mooi verstaan? Nou maar goed. Nou moet julle my verskoon. Ek het een tyd met een gifappelkie. Lavinia, ons dood dit nie. Een gifappelkie, heksie. Hoe kon jy, heksie? Vir een kabouter met die naam Blommie. Weet jy dat hem al prachtig min van een Jacob reg op my ou mof maai? Gekreet! Wat een gevappelkie is jy, Borrie of Carrie? Well, let's carry on. Verskoon my, ek het een gevappelkie om te gaan skaal. Kom, liewe sexy. Thank you.